Goeiemôre, ek weet sommer dit gaan baie goed met almal van julle. Hoe sê die skrif vir ons, dit is beter om nie te beloof nie, as om te beloof en nie te betaal nie. En op hierdie trant wil ek julle juist herinner aan my gelofte bijeenkomst op die 16 December, dan ook hierdie jaar 2023, nou oor 2 weke. Dit vind plaas 10 uur die oggend by Oeverpark Landgoed, net buitekant Pretoria. En ek hoop regtig om sommer baie van julle daar te sien. In ons volksgeskiedenis is daar 2 geloftes wat uiters belangrik is. Party noem dit die Van Riebeek gelofte, die Bloedrivier gelofte en dan ook die Paardekraal gelofte. Nou, meeste van ons is bekend dan ook met die Bloedrivier gelofte waar ons het hom al deurgetrap. Ek het al baie studies daaroor uitgestuur en asseblief op die groepe waar julle hierdie video's sal sien, sal julle net scroll, julle sal van my ander video's ook daar gaan sien. Gaan na media toe, video's en julle sal al my video's van dit ook sien. Waar ek vir ons gewys het toe die bewoording van die gelofte van Bloedrivier ook hierin deur 'n NG dominee GBA Gidener, dan ook verander is. En hy die woorde waar ons voortrekkers, ons voorouers beloof het, dat ons vir hom 'n huis sal stig waar het hom behaag, het hy hom gaan staan en verander, dat ons vir hom 'n kerk sal stig waar het hom behaag. En nog ander goed, en gesê dat het so Sabbat geheilig sal word, en, maar het staan nie in die oorspronklike gelofte nie. Maar omdat die gelofte dag 16 December in die geval op 'n Saterdag val, hanteer ons die dag dan ook soos 'n Sabbat. So ons gaan geen koop en verkoop op die dag daar nie. So dis punt nommer 1. En nommer 2, bepaal die paardekraal gelofte, die ander belangrike gelofte, dat ons jaarliks die bloedrivier gelofte moet gedenk by paardekraal. Maar gaan kyk ons na die aanvanklike klipstapel, gelese geskiedenis, ek het video's daaroor, wat in die rivier gegooi is en wie opgegrawe is, staan dan nou 'n massiewe stuk obelisk bo oor die klipstapel, dan ook van die boere wat hulle nou die gelofte mee afgelê het. So ek gaan nie soontoe nie. Daar is wel een nieuwe klipstapel en ek word verteenwoordig. My bijeenkomste word hier een klip daar verteenwoordig. Wel, en ek doen een beroep op al die ander feestkomitees waar gelofte bijeenkomste gehou word om daar verteenwoordig te word. Net om te wys dat ons tenminste binnen ons vermoe probeer om dit wat ons met die paardekraal gelofte beloof het dan ook na te kom. Maar daar is die nie, soos ek sê, gaan kyk. Oom Flip Swanepoel het ook baie goeie navorsing oor het gedoen en is regtig sy passie. Hy is een groot volksliefhebber dan ook in verband met ons volkse geloftes en. Maar, dit is buiten die kwestie. Hierin gaan daar oor om julle te herinner aan die bijeenkomst die 16 December, 10 uur die oggend by Oeverpark Landgoed. So ek sê my bijeenkomst word verteenwoordig by Paardekraal. Bring asseblief elkeen van my jou handdoek saam, ramshoring saam en 'n opslaanstoel vir as die saal miskien te klein is. Mense weet nooit hoeveel mense dag op nie. En dan ook 'n piknikmandjie om na die tyd lekker saam te kan kuier, ons almal iets kan drink en 'n vingeretiekie te kan eet. Ek wil net herinner dan ook asseblief om my te help om 'n bydrae te maak, finansieel te help dra aan die onkostes. 3 mense het bygedra, 1 het 'n 10de gegee en 1 het beloof hy gaan gee. So asseblief, ek maak julle regtig aanspraak daarop en ek glo en vertrou Vader sal ons hier help. Maar toe, ek dink dit gaan my laaste keer wees wat ek hier oor praat, om julle te herinner, dalk nog 'n dag of so voor die tyd, maar that's about it. Vader se rykste seën vir julle, ons sien julle, ek hoop om baie van julle daar te sien. Lekker broers en susters om Vader met 'n eenparige skouer te dien. Tot ziens. On the 16th of December 1838, 10,000 mighty warriors came to call.